Goeiedag broers en sisters, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle en dat julle nog gezond is en die vrede van die Here ook in hierdie tyd kan beleef. Ons gaan vandag bietjie saam lees uit 1 Petrus 2 vers 11 tot 17. Ons gaan vandag saam lees uit 1 Petrus 2 vers 11 tot 17. Daar staan, geliefdes, in die wereld is julle vreemdelinge en bywoners. Daarom dring ek by julle daarop aan, om nie aan sinnelike begeertes toe te gee nie. Dit verwoes net 'n mens se lewe. Gedra julle altyd goed onder die heidene, sodat al praat hulle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien en God kan verheerlik op die dag van afrekening. Omdat die Here dit wil, moet jylle jylle onderwerp aan elke menslike owerheid, of dit nou die keizer as die hoogste gesag is, of die gouverneur as sy gevolmagtigd is, wat die wat kwaad doen moet straf, maar die wat goed doen moet prys. Dit is die wil van God, dat jylle deur goed te doen, een einde sal maak aan die kwaad, wat mense sonder begrip uit onkunde praat. Jylle is vry, maar moet nie jylle vryheid misbruik of gebruik, as dekmantel om kwaad te doen nie, gebruik dit om God te dien. Julle moet alle mense respekteer, en julle medegelowiges lief hê. Vrees God, eer die keizer. Petrus gaan nou aan met die tema wat ons al voorheen bespreek het, en dit is dat ons vreemdelinge in hierdie wêreld is. En hy fokus nou eintlik daarop dat die tema waarop hy nou fokus is ons lewe as gewone gelowiges, as bywoners in hierdie wêreld, maar ons leef in 'n gemeenskap wat nie volgens die roeping van God leef nie, en ons kan dit eintlik om ons raak sien. As mens dink aan mense se etiese waardes, dan is dit nie gelyk aan die roeping wat God vir ons gee nie. Maar die Here wil een ander leefstyl vir ons, hy wil hy ons moet anders lyk as die gelowiges. Hierdie prentjie wat hier illustreer is eintlik hoe die Here wil hy ons as kerk moet wees. Ons moet anders lyk, anders as die wêreld, maar tog moet ons tussen die wêreld wees, want ons het 'n roeping. In vers 12 word hierdie roeping vir ons baie mooi verduidelik. Hy sê, gedra julle altyd goed onder die heidene nasies, sodat al praat hulle kwaad van julle, asof julle misdadigers is, hulle julle voorbeeldige lewe kan sien. So ons het eintlik 'n roeping, en dit is 'n missionêre roeping, die missie van die Here vir ons as gelowiges. Ons moet sy naam uitdra, ons moet anders wees as die wêreld, sodat mense kan sien ons dien iemand wat anders is, ons dien die Here. En is nou eintlik effens vreemd, dat Petrus hiermee begin. Onthou wat ons hier begin gesê het, ons het gesê, hy skryf aan mense wat in 'n omgewing geleef het, en hulle het ook finansieel was hulle onder druk gewees, mense was lelik met hulle, so hulle was eintlik vervolg, hulle het seer gehad, en nou kom Petrus en hy verwag van hulle om sekere goed te doen. Die Here verwag van hulle om sekere goed te doen. Maar onthou, hy het eers in die vorige hoofstukke hulle troos duidelik gemaak, dat hulle troos is nie in hierdie wêreld nie, nie in hulle swaar kry wat hulle nou ervaar nie, maar in die hemelse heerlikheid. En nou kom hy daarby, dat hy sê, maar hierdie troos wat ons het, gee ook vir ons verantwoordelikheid. Ons moet anders te lewe, ons te roeping, en ons moet die evangelie verkondig. Dit is die gelowiges taak, soos dit in vers 9 ook vir ons verduidelik word. Nou, hoe verkondig jy die evangelie? Dit wat Petrus hier so sê is, dat jy dit nie net deur jou woorde doen nie, maar ook deur jou dade. Deur jou woord en daad moet jy die evangelie verkondig. Dit is die gelowiges roeping. Dalk het jy ietsie oor die omstandighede van die eerste lesers waaraan Petrus geskryf het, voordat ons kyk na die opdrag van hom om anders te leef. Hierdie gelowiges was Joodse Christene gewees. So hulle het in 'n plek geleef, Klein-Asië, en
hulle was letterlik bywoners. Hulle het nie daar behoort nie. Dit was nie hulle familie of hulle vriende gewees nie. Hulle het van 'n ander plek af gekom en het daar gaan bly. So hierdie mense was die heeltyd onder 'n vergrootglas gewees. Hulle het selfs 'n tipe van 'n belasting betaal, dit was nie 'n groot bedrag nie, om daar te kan bly, 'n tipe van 'n inwonersbelasting wat hulle betaal het. So hulle was bywoners as gevolg van hulle afkoms, hulle herkoms, maar ook bywoners as gevolg van hulle geloof. En dit het vir hulle dit eintlik as Christene nog moeiliker gemaak, want hulle was die hele tyd onder hierdie vergrootglas en hulle het hierdie roeping gehad, hulle moet die naam van die Here verkondig, maar die mense kyk die hele tyd na hulle. En dis hoekom Petrus hier vir hulle sê, maar julle moet bo verdenking wees. Julle moet anders te leef, die mense moet uit julle leefstyl kan sien dat julle kinders van die Here is. Weet julle, in hierdie grendel tydperk waarin ons nou is, het jou roeping as gelowige nie verander nie. Jy moet nog steeds die eer van die Here, sy grootheid uitleef en so ook die evangelie aan almal om jou verkondig. Daar waar jy in jou huis alleen is, daar waar jy dalk by plaas saam met jou werkers is, oral waar jy kom, moet jy tot eer van die Here leef. Dit is ons roeping om sy naam ook so groot te maak. So kom ons kyk hoe ons dit ook kan regkry. Ek weet nie van jou nie, maar in hierdie tydperk het al my slegte gewoontekies nie somme maar net verdwyn nie. As ons kyk na die vrug van die gees in Galasiërs 5 en die teenoorgestelde daarvan, dan is dit nog steeds by ons. Ons raak partykeer so ongeduldig, of jy is dalk lig geraak, of al die dinge wat nie kenmerkend is van die vrug van die gees nie. En dis wat Petrus hier vir die gelowiges probeer verduidelik. Hy sê ons moet nie net teen skinders strei nie, teen hierdie uiterlike ding om net die Here se naam te verkondig nie, maar jy het 'n innerlike stryd. Jy het 'n innerlike vleeslike stryd elke dag. En die uiterlike stryd wat ons het en wat hierdie gelowiges gehad het, onthou hulle geloof of hulle uiterlike stryd was dat hulle vervolg was vir hulle geloof. Hulle was eintlik misbruik finansieel en op ander terreine as gevolg van hulle geloof, omdat hulle anders was. Maar jou innerlike uiterlike stryd is natuurlik die tyd waarin jy leef, die seer wat jy dalk vandag ervaar. En hierdie uiterlike stryd, sê Petrus, is niks in vergelyking met die innerlike stryd wat ons het nie. Om elke dag die Here se wil te kies en teen jou eie wil te kies. En dis jou roeping. Hy sê in vers 16, julle is vry, maar moenie julle vryheid gebruik as dekmantel om kwaad te doen nie. Wat hy eintlik hier verduidelik is 'n tipe van 'n aantrek en uittrek situasie. Hy sê ons moet elke dag ons ou gewoontes uittrek. Hierdie slegte gewoontes wat ons nog steeds het, ten spyte van die tyd waarin ons leef, dat jy by die huis dalk moet sit, of nie meer so baie uitgaan nie, het jy nog steeds hierdie slegte gewoontes, en wat hy sê is, ons moet dit uittrek. En hoe vervang jy dan hierdie slegte gewoontes? Deur 'n goeie gewoonte. Deur daarop te fokus op wat die Here wil hê ons moet doen. En dit is typies dinge soos die vrug van die gees. Soos ons gesê het wat die Here in Galasiërs 5 vir ons verduidelik, om hierdie slegte gewoontes te vervang met goeie gewoonte, soos liefde, vreugde, vrede, geduld. Geduld is die teenoorgestelde van ongeduld. So as jy sukkel met ongeduldigheid, vervang dit met geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. So die eintlike doel wat Petrus hier, of die eintlike ding wat Petrus hier verduidelik is, leef uit die gees van die Here. Vra die Here om jou te lei deur die Heilige Gees, sodat jy op sy wil kan fokus en kan doen wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. As jy hierdie stryd oorwin, dan kan jy enige stryd eintlik oorwin. Weet jy, ons kan dit doen
deur die werking van die Heilige Gees. Want die Here gee ook vir ons die krag, hy het ons nuut gemaak om ook vir hom te leef. En daarom kan ons ook sy naam uitdra. Dit is een baie troostvolle gedeelte as ons die volle implikasie verstaan wat Petrus hier vir die lesers probeer verduidelik. Om net weer dit op te som. Hy begin by hierdie troos in die vorige hoofstukke dat hulle anders is. Hulle het 'n ander lewe. Hulle behoort aan die Here. Hulle het hierdie troos dat hulle leef nou in hierdie werklikheid, maar daar is 'n ander werklikheid wat bo ons verstand is. Dit is die werklikheid dat ons aan Jesus Christus behoort en dit is waartoe ons op pad is. So maak nie saak wat in hierdie lewe met jou gebeur nie. Niks kan jou van die liefde van Christus skei nie. Die Here se liefde oorweldig alles en omdat ons hierdie liefde het, omdat ons hierdie troos het, het ons nou 'n opdrag. So ten spyte van jou seer, het jy nog steeds 'n opdrag en dit moet jou fokus wees in hierdie tydperk. Hoe kan ons deur hierdie omstandighede die Here se naam verkondig? Hoe kan ons sy genade uitleef sodat ander mense tot bekering geroep kan word en hom kan dien, sodat hulle ook sy genade kan ervaar in hierdie tydperk? Mag hierdie volle implikasies van die Here se genade vir ons in hierdie tydperk beleef en dan ook daaruit leef.